Vir die van julle wat my nie ken nie, ek is Madeleine. Ek is 'n mamma van 2 kinders. Ek is woonagtig in Brits, Noordwes, en ek wil gou-gou vir julle iets met julle deel. Ek het nog altyd 'n droom gehad om Mauritius te besoek. En vanoggend toe kyk ek so op my Facebook, toe gooi hy vir my 'n memory uit van 3 jaar. 3 jaar terug. 3 jaar terug het my droom waar geword. Toe wen ons 'n vakansie vir 4 Mauritius toe. En toe dink ek met myself, hoe baie van ons mammas, pappas, families kan dit nie vir hulle kinders bied nie. En ek het 2 jaar terug het ek gaan besluit om vir my die Legacy Builder plan te koop, maar het altyd gewonder, moet ek dit doen, moet ek dit doen, en ek het dit toe op sy gesit en ek het dit gelos. En hierdie jaar toe besluit ek, weet jy wat, ek wil weer Mauritius gaan besoek. Ek wil weer daai memories saam met my gesin bou. En toe koop ek vir my Maart 2025 die Legacy Builder program. En weet jy wat, dit is die beste besluit ooit. Wat lekker is, ek is 'n voltydse juffrou, kleuterskooljuffrou, en ek probeer my digitale bemarking besigheid inpas in my daaglikse roetine. En ek kry dit reg. Ek kry dit reg. As jy nuuskierig is en jy wil meer weet hoe jy daai droom van jou kan waar laat word, comment vir my droom en ek stuur vir jou die gratis details van die blueprint en ek help jou.